Vir die van julle wat julle Bybels hier het, julle is welkom om so lank oop te maak by Lukas hoofstuk 15. Ons gaan nou saam lees uit Lukas hoofstuk 15. Ek wil graag vandag met julle gesels oor die vaderhart van God. En ek is seker dat dit een van die wonderlikste temas in die Bybel is om 'n studie oor te doen, en dit is een van die nodigste dinge vir 'n mens se siel om in kontak mee te kom, en dit is die vaderhart van God. Ek weet nie van julle nie, maar wanneer 'n mens praat oor vaderskap en wanneer jy dink aan jou pa of hoe jy as pa is, dan is daar gemengde gevoelens. Sommige mense, wanneer hulle dink aan hulle paas of wanneer hulle dink aan vaderskap, dan is daar 'n gevoel van tevredenheid en daar is liefde en daar is beskerming, want dit laat jou dink aan die pa onder wie se vaderskap jy groot geword het, en jy kom dalk uit 'n huis van liefde en deernis en omgee en betrokkenheid en respek, en wanneer jy dan dink aan 'n vader, of wanneer ons gesels oor God die Vader, dan kom daar positiewe en aangename emosies op. Daar's gevoelens van aanvaarding, en dat ek welkom is by die Here, en dat die Here in my delight, en hy's opgewonde oor my, soos wat my pa oor my opgewonde was. Maar dan is daar ongelukkig ook die teensy daarvan. Baie mense, wanneer hulle dink aan vaderskap, dan is daar ongelukkig nie noodwendig 'n mooi prentjie nie. Vir sommiges is daar verwerping, en daar is hardheid en rigiditeit en minderwaardigheid, en ek is nie goed genoeg nie, en ek was nie goed genoeg nie, want ek het uit 'n huis uit gekom waar die pa afwesig was, of waar die enigste kommunikasie wat ek uit hom uit gekry het, is wanneer ek getug was of op geraas was, en ek het net dan gevoel ek is nie goed genoeg nie. Sommiges ervaar 'n groot hartseer, want jy het dalk 'n baie goeie pa gehad en jy het 'n goeie verhouding met jou pa gehad, maar jou pa is nie meer daar nie, want hy het gesterf, of wat ook al dit mag wees. Daar is altyd 'n groot 'n reeks of 'n spektrum van emosies wat beleef word wanneer ons praat oor vaderskap. Sommige mense, ongelukkig, en dit is hartseer, is mishandel deur hulle paas. Fisies mishandel, emosioneel mishandel en afgeknou. Ander het net totaal en al verlating ervaar waar daar net weggestap is. En hierdie goed maak seer. En dit het ongelukkig die vermoë om 'n mens se identiteit aan te tas. Nê? En dit het ongelukkig die vermoë om jou op 'n plek te bring waar jy iets oor jouself glo wat nie noodwendig die waarheid is nie. Bloot op wat iemand aan jou gedoen het. En vandag wil ek praat oor die vaderhart van God, om vir jou uit te wys dat dit wat jy waarskynlik negatief oor jouself glo, nie die waarheid is nie. En dat die valse identiteit wat jy moontlik rondom jouself gevorm het, nie die waarheid is wanneer ons kyk na wie God is nie. Ja, ons leef in 'n wêreld van onperfeksie. Ons moet dit vir mekaar net sommer van die begin af sê. Maak nie saak hoe hard jy gaan probeer as 'n ma of as 'n pa, jy gaan nie die perfekte ouer wees nie. Maak nie saak hoe hard jy gaan probeer, man tot jou vrou of vrou tot jou man nie, jy gaan nooit die perfekte spouse wees nie. Want perfeksie
bestaan nie. Dis 'n illusie. Ons moet vir mekaar genade hê. Ons moet vir mekaar respek hê. Ons moet ons beste probeer, ja, maar ons moet ook okay daarmee wees, dat soms gaan ons faal. Want ons is mens. Die geheim is, wat doen ons wanneer ons faal? Wat doen ons wanneer ons 'n fout maak? Baie van ons maak nog foute op foute om die eerste fout eintlik te probeer justify. Plaas jy maar net van die begin af sê, hoor, ek was verkeerd. Ek het baie meer respek vir 'n persoon wat hulle foute kan herken, as een wat dit heeltyd probeer regmaak en reg redeneer, né? Perfeksie bestaan nie tussen mense nie. Maar ons hemelse Vader is perfek. Amen. So wanneer jy die perfekte Vader soek, al het jy groot geword met 'n goeie pa, wanneer jy die perfekte Vader soek, en jy daai aanvaarding soek wat net 'n man kan gee, of 'n vader kan gee, is die beste plek waar jy dit kan soek, is by God die Vader. As gevolg van 'n verkeerde godsbegrip, as gevolg van 'n verkeerde begrip van wat ons dink of wie ons dink God die Vader is, diskwalifiseer ons onsself baie maal om na God toe te gaan as Vader. Want iewers het ons 'n konnotasie gemaak dat God is soos aardse mans. God is soos aardse vaders. En dit begin by kindskap. Begin wanneer ons klein is. Maar ek wil vandag vir julle die woord bring en sê, God is anders as aardse vaders. God is anders as aardse mans. God is anders as die prentjie wat die wêreld van hom geskep het. En ek wil sommer nou, voor ek in die skrif aangaan, vir jou vra, as jy dink aan God, wat kom by jou op? Wat is die prentjie of die gedagte wat jy oor God het? En dieselfde vraag dan ook, wat kom by jou op, wanneer ek jou vra, hoe dink jy voel God oor jou? Hoe dink jy voel die Here oor jou? En miskien vra ek vandag die vraag op die regte tyd, want jy het nou hierdie hele week geen sonde gedoen nie. En jy het jouself nou baie mooi gedra hierdie hele week. Maar miskien vra ek die vraag op die verkeerde tyd, want miskien het jy hierdie week intens gesondig. Jy het dalk vanoggend 'n moeilike oggend gehad. En die vraag val dalk 'n bietjie anders by jou vandag. Ek wil vandag vir jou wys, dit maak nie saak hoe baie jy hierdie week gesondig het, of hoe min jy hierdie week gesondig het nie. God voel steeds dieselfde. Alright, so, kom ons lees saam. Lukas 15 vanaf vers 11, die gelykenis van die verlore seun. Ek dink dit is seker die beste skrifgedeelte om te gebruik, wanneer ons wil praat oor wie God die Vader is. Onthou gou, Jesus het aarde toe gekom, nie net om in die kruis te sterf vir ons sonde nie, maar hoofsaaklik om vir die mense te wys wie God is. Dit was sy missie, is om vir mense te wys wie God die Vader is en hoe dit werk in sy koninkryk, want op daardie tyd het die fariseërs en die ander godsdienstige leiers die verkeerde prentjie geskets. So Jesus het eintlik nie net die waarheid gebring nie, hy het ook eintlik net 'n reset kom doen. Ons moet anders dink oor wie God is. Alright, vanaf vers 11. Hy het ook gesê, Jesus het gesê, 'n man het 2 seuns gehad, en die jongste van hulle het vir sy vader gesê, Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie dae daarna nie, het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land. En hy
het begin gebrek ly. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg, en die het hom in sy veld gestuur om varke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die peule wat die varke eet, en niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. Ek moet net gou hierso stop. Hierdie man het gaan werk vir 'n ander man. En ek wil hê ons moet vir 'n oomblik net dink dat daardie ander man die valse pa is. Okay? Die ander pa. Die wêreld. Okay. En wat het hierdie ou gedoen? Hy het varke opgepas en hy het honger geword vir varkkos. Ek weet nie hoe goed julle varkboerdery ken nie, maar varkkos is letterlik die weggooi goed van die wêreld. Die meeste varkboere hoef amper nie eers te betaal vir die varke se kos nie, want die vrotgoed word net gebring. En die vrotgoed wat jy nie meer in jou yskas wil hê nie, ensovoorts ensovoorts. So hy het nie baie betaal waarskynlik om die varkkos te kry nie. Dit is nie baie duur nie. En hierdie man wil die varkkos eet, maar wat sê dit daar? Niemand het dit vir hom toegelaat nie. Niemand het dit vir hom gegee nie. So die aardse of die ander pa gee nie om nie. Dit wat hy tot sy beskikking het, is wat vrot is, maar selfs dit word nie toegelaat nie. En op watter punt moes hierdie man gekom het? Hoe desperaat moes hierdie man gewees het, dat hy bereid was om die varke se kos te eet? Dit moes 'n baie slegte spasie gewees het waarin hierdie man homself bevind het, dat hy bereid is om dit wat vrot is te eet. Want sy maag, dit sê mooi daar, sy maag moes gevul word, daar was 'n leemte gewees, daar was 'n honger, daar was 'n smagting. Ja, in hierdie gedeelte is dit 'n fisiese smagting, maar ek wil hê jy moet dit ook so bietjie vat na 'n geestelike smagting toe. Hierdie man was honger, en hy was bereid om te eet wat vrot is, sodat hy vervul kan word, maar is hom ontsê. En toe in daai toestand, dink hy aan die huis waaruit hy gekom het. Prys die Here, hy het 'n goeie huis uitgekom. En hy onthou, maar wag 'n bietjie, selfs die slawe wat vir my pa werk, my goeie pa, kry goeie kos in oorvloed. Ons sien die kontras, né? Die slegte pa, ander pa, gee wat vrot is, of het tot sy beskikking dit wat vrot is. Gee dit nie. Die ander een gee in oorvloed, wat goed en gesond is, selfs vir hulle, wat dit nie eintlik verdien nie. OK, dis al klaar vir my profound. Dit sê vir my al klaar, as ons dink aan God, wat hy vir ons het, en wat hy vir ons gee. Amen. Kom ons gaan verder. Vers 18. Hy het homself gesê, ek sal opstaan, en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maak my soos een van u huurlinge. Hy het nou sy plannetjie uitgewerk daar, né? Hy het sy plannetjie uitgewerk, hy het sy speech uitgewerk, en hy het gedink, okay, jy weet, ek sal vir my pa sê, ek sal settle vir 'n slaaf. Ek het nie eintlik enige iets wat ek kan gee nie, ek is nie meer eintlik waardig om 'n seun genoem te word nie, maar as hy my maar net 'n huurling sal maak. Ag Here, as ek maar net gered kan word, al vee ek die paaie in die hemel, is dit okay. Al kry ek geen kroontjie nie, as ek maar net daar aan die ander kant van die riviertjie kan sit. Ek sal tevrede wees met die minste. En is dit nie baie maal wat ons doen nie? Wanneer ons besef wat ons sonde is, en wanneer ons besef wat ons tekortkominge is, en wanneer ons besef die verkeerde dinge wat ons nou al alles in die lewe gedoen het, dan sê ons, okay, ek sal maar net settle vir die minste, want ek is nie die beste werd nie.
Of is dit net ek wat al daar gekom het? Wanneer ons dink aan ons sonde. Nie net ons sonde nie, maar eintlik moet ek sê, wanneer ons onsself bevind in die varkhok van die lewe. En ons kan onsself in die varkhok van die lewe bevind deur die besluite wat ons neem, of ons kan ongelukkig onsself in die varkhok van die lewe bevind as gevolg wat ander mense in ons lewe gedoen het. Hoe ons daar gekom het, ons kom daar, of dit nou ons eie toedoen is, en of dit nou is as gevolg van dinge wat buite ons beheer was, maar ons bevind onsself daar. En wanneer ons agterkom, ons is in hierdie gemors, dan sê ons, okay, maar dan ek sal maar happy wees met die minste. Want ons dink, ons is dit nie werd nie. Maar die storie raak beter. Hy het nou hierdie speech uitgedink, hy het nou hierdie justification uitgedink, hy het nou hierdie plannetjie uitgedink, en toe besluit hy gaan wegbeweeg van daar af, na die Vader toe. Vers 20, en hy het opgestaan, en na sy Vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy Vader hom gesien, en innig jammer vir hom gevoel, en gehardloop, en hom omhels, en hartlik gesoen. What a beautiful picture. Daai man sit op sy grond, en hy sien van ver af, daar kom sy kind. Ek wonder of daai man nie vandat sy kind weggegaan het, gesit en wag vir sy kind om terug te gekom het nie. Of die verwagting gehad het, en die smagting en die verlange gehad het, dat sy kind eendag moet terugkom. Hy het dit gesoek, hy het na dit verlang, hy het na dit begeer, hy wil gehad het, sy seun moet by hom wees. En daar sien hy, kom sy seun. Okay, lyk baie anders as wat hy gelyk het toe hy weg is. Die klere lyk anders, ek is seker hy was vuil, hy was maar en uitgeteer, onthou sy maag was leeg en het nie kos gehad nie. In 'n verskriklike, haaglike toestand. Dit is hoe ons lyk as ons wegbeweeg van God af. Ons word uitgeteer. En hy wil nie hê ons moet so lyk nie. Maar dis wat geestelik met ons gebeur. En hy sien daar kom die seun aan. En wat baie keer gebeur is, nê, omdat ons onsself disqualify, dink ons God disqualify ons. Omdat ons op 'n punt kom, ons kyk vir onsself in die spieël, ek lyk nie so mooi soos daai ene nie. Ek is nie so ryk soos daai ene nie. Ek is nie so goed soos daai ene nie. Daai ene is heiliger as ek. Ek het al hierdie sonde al gedoen. Van dit weet ander van, maar daar is geheime sonde wat ander nie van weet nie. En daar is as gevolg daarvan, met dit wat hier in ons binneste aangaan, en hoe ons onsself perceive, hoe ons na onsself kyk, sê ons vir onsself, maar ek is nie goed genoeg nie. En daar is hierdie minderwaardigheid wat by 'n mens opkom, en dan dink ons naderhand, okay, maar ek is nie goed genoeg nie, so ek is ook nie goed genoeg vir God nie. Ek mag nie vra nie, ek mag nie dit nie, ek moet net in my spoortjie bly. En ons het hierdie verwronge identiteit van wie ons is, en ons het hierdie verwronge identiteit wat ons dink die Here vir ons gee. Ek dink baie gelowiges se godsbegrip is, God verdra my net. God just tolerates me. Hy hou nie eintlik van my nie, maar ek het daarom nou Jesus se bloed oor my, so ek is okay. Ek dink nie dit is wat die Christelike lewe behels nie. Ek dink nie dit is waaroor dit gaan nie. God created you to love you. Kan jy dit gou net vir 'n oomblik vir jouself sê? God created me to love me. God het my gemaak om my lief te hê. Ek is nie 'n oepsie nie. Jou ouers sê dalk jy's 'n oepsie, maar dis nie wat God sê nie. Hy het jou gemaak want hy wil jou hê. Hy het jou gemaak want hy wil in 'n verhouding met jou wees. Moenie vir jouself enige iets minder sê nie, of minder glo nie. He created you to love you. Kan ons net 'n amen op dit kry? Glo jy dit? Leef jy dit? Is dit 'n teorie in jou kop?
Of is dit regtig 'n leefwyse? Ons kan voor enige iemand en enige iets staan, wanneer ons voor God kniel. En ons kan voor enige iets en enige iemand staan, wanneer ons weet wie ons is in Christus. Maar baie van ons het hierdie patete in die lewe geword, omdat ons dink, ons is nie goed genoeg nie. Of praat ek net van myself? Ek dink, een van die beste dinge wat met ons kan gebeur in die lewe, is as ons net kan besef, hoe lief God ons het. Paulus bid dit. Hy bid, hy sê, ek bid dat julle sal besef, hoe groot die liefde is, waarmee God julle lief het in Christus. En dat julle sal besef, dat niks julle van hierdie liefde kan skei nie. Ons moenie onsself disqualify nie. Amen. Dit is net so side note, kom ons gaan aan. Ek is nog by vers 20. Jy weet, ons as mens is geneig om iemand te herinner aan wat hulle verkeerd gedoen het, né? En jy hou maar jou afstand, daai ding van wat once bitten twice shy, né? Ons is maar versigtig en ons sê ons vergewe, maar ons vergeet nie. Is 'n beskermingsmeganisme. Dit is iets wat gebeur. Ons het ook hierdie ding, die meerderheid, dat wanneer iemand wat op straat bly na jou toe kom, dan draai jou maag so bietjie. En jy wil daai afstand hou, want hierdie persoon is vuil, en wat wil hulle nou by my hê? En jy weet, daar is 'n dinamika wat nie altyd aangenaam is nie. Hierdie man, hierdie seun het waarskynlik so gelyk soos 'n straatmens toe hy na sy pa toe kom. En ek wonder wat in hierdie ou se kop aangegaan het. Ek wonder of hierdie ou verwag het, my pa gaan my weerstaan. Maar hierdie skrif sê vir ons dat hierdie man het hom jammer gekry. Hierdie pa het hom innig jammer gekry. Hierdie pa het vir hom gevoel. En hy het opgestaan en hy het na hom toe gehardloop. Dit is baie interessant, hy gebruik die woord, hy sê dat pa gehardloop het. In daardie tyd, wanneer jy 'n geëerde of gerespekteerde man was, veral as jy 'n ouer man was, dan was dit onwaardig vir jou om te hardloop. Dit was eintlik teen die reëls van die samelewing vir 'n man om te hardloop. Dit is eintlik vernederend vir 'n man om te hardloop. Maar hierdie man het gehardloop na sy seun toe. Hy het nie omgegee hoe vernederend dit is nie. Hy het nie omgegee hoe degrading dit is en hoe verkeerd dit in die samelewing se oë is nie. Hy het gehardloop na sy seun toe. Hy het hom omhels, daai stinkmens. En hy het hom gesoen. Jy sien nê, ek wil jou waarborg vandag. As jy ooit met 'n straatmens te doen moet kry, maar daai straatmens is jou familie, wat jy vir jare nie gesien het nie. Kom ons sê dis jou kind. Wat gaan jy doen? Gaan jy die venster oprol? Nee, jy gaan daar stop, jy worry nie oor die traffic nie. Jy gaan daai kar afsit, jy gaan jou hazards aansit, want ons kan enigiets doen as ons hazards aan is. En jy gaan uitklim, my kind. Die kindskap, die verhouding, die liefde, oorskry die vyel. Dit oorskry die foute. Dit gee nie om
oor die foute nie. Dit soek die familielid terug by die huis. Amen. Jy gaan jou kind in daai kar in, al moet jy jou kind met die hare in daai kar in kry. Jy gaan jou kind huis toe vat. Want dit is jou kind. En dit is wie ons Vader is. Ons hemelse Vader. Hierdie man het vir sy pa gesê, vers 21, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om u seun genoem te word. Hy het vir sy pa die speech gegee. En toe antwoord sy pa, bring die beste kleed, en trek hom dit aan, en gee 'n ring vir sy hand, en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slag dit, en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood, en het weer lewendig geword, en hy was verlore en is gevind, en hulle het begin vrolik word. Die Here met baie respek gesê, ek glo nie die Here stel belang in ons speeches nie. Hy gee nie om oor ons verskonings nie, hy weet ons het verkeerd gedoen. Hy kan ons sien hierdie kind het baie foute gemaak. Hy is geïnteresseerd in ons herstel. En waar begin herstel? Herstel begin by, kan vaar jou, ek vergewe jou, jy is myne, kom ons party. As ons dit net kan snap, né? As ons net so kan leef. Die Here stel nie belang in ons plannetjies nie. Hy stel belang in ons oorgawe. God doesn't care about your plans, he cares about your surrender. Dis al wat hy soek. En dan herstel hy. En hy gee jou identiteit vir jou terug, want jy het dit nog altyd gehaat. Hy herstel dit. Hy gee dit terug. Hy bevestig weer by jou, maar jy is my kind. En hierdie pa het nie vir hierdie kind 'n subklas status gegee nie. Hy het hom nie 'n huurling of 'n slaaf gemaak nie. Hy het hom herstel as sy seun in die huis. Dit is wie ons hemelse Vader is. Dit is die vaderhart van God. Het die vader reg gehad om die kind af te skryf? Ja, hy kon as hy wou. Kon hy hom 'n slaaf gemaak het? Ja. Kon hy hom die terugkoms ontsê het en hom verwerp het? Ja, hy kon. Hy het baie rede gehad daarvoor. Maar hy het nie. Die Here het baie rede om my te verwerp. Julle weet nie wat in my hart en my kop aangaan nie. Ek is ook 'n mens. En hy weet wat in julle sin aangaan. En as ons wil, kan ons almal na redes soek hoekom ons nie goed genoeg is nie. En die Here kan ook. Hy het die boek voor hom. Al my dinge is in sy boek opgeskryf, hy weet. Maar toe ek die Here Jesus aanvaar het, het hy daai bladsy uit sy boek uitgeskeer. Die profeet Jesaja sê, hy noem die sonde so op van die mense. Klink soos die gerammel van die donderweer. Al hierdie aanklagtes. En dan wat sê God? Al was jou sonde so rooi soos skarlaken, ek maak dit wit soos sneeu. Prys die Here. Sefanja 3 vers 17 praat God met die mense. En hy sê vir hulle dat hy oor hulle verheug met blydskap. Hy juig oor hulle met 'n gejubel. Dit is
hoe God oor my en jou voel. Al lyk ons soos die straatmens. En al ryk ons soos die straatmens. Regverdig dit ons sonde? Nee. God regverdig dit nie. Dit bly verkeerd. Maar hy weet wie ons is. En hy weet hoe hy oor ons voel. En hy vergewe ons. En hy neem ons weer in. Hy is lief vir ons. En hy het sy liefde aan ons bewys deur Jesus, wat in ons plek en vir ons sonde aan die kruis gesterf het. Sodat daar by ons 'n herstel kan kom in ons verhouding met God. Paulus skryf baie mooi. God het hom, Jesus, wat geen sonde gehad het nie, sonde gemaak, sodat almal wat in hom glo die geregtigheid van God sal word in Christus. Hy het die identiteit kom herstel, en hy die gebroke verhouding tussen ons en God kom herstel. Dink baie mooi aan wat gebeur het toe Jesus aan die kruis gehang het en gesê het, tetelestai, wat het gebeur? Die voorhangsel het oopgeskeur. Hoekom was daar 'n voorhangsel? Dit was om 'n skeiding te maak tussen God en die mense. Mense kan nie in die allerheiligste ingaan nie. Toe skeer hy, en dit is baie goed gestel hoe dit gebeur het. Die detail oor hoe dit gebeur het is ook opgeskryf in die Bybel. Hy het geskeer van waar af? Van bo af, onder toe, om vir ons te wys, God het die skeidsmuur afgebreek. Ons lees dit in Efesiërs 2 ook, waar Paulus sê, dat God het die skeidsmuur in Christus, het die skeidsmuur afgebreek. En ons kan met vrymoedigheid na ons Vader toe gaan. Ons kan met vrymoedigheid gaan om genade en barmhartigheid te kry. Ons word geklee met geregtigheid. Ons word vergewe. Ons word gesien vir wie ons is in Christus. Halleluja! Prys die Here, dit is die hart van die Vader. Petrus skryf, God wil nie hê dat almal verlore gaan nie. Hy is genadig. Hy stel eintlik die wederkoms uit, sodat daar geleentheid is vir mense om gered te word, want God wil nie hê, hy wil hê almal moet gered word. Dit behoort vir ons te sê, dat ons 'n genadige God dien, dat hy vir ons lief is. Maar sien, ons het groot geword in 'n huis, dat wanneer jy iets verkeerd doen, dan kry jy dit. En baie keer kry jy dit onbillik. En jy moes maar net geweet het. En nou dink ons, okay, God het ook sy mes en sy lat in vir my. Waar hy eintlik vir ons genade en liefde het. Ons moet dit glo. En ons moet aan dit vashou. En ons moet ons identiteit rondom dit bou. En in God se goedheid het hy ook vir ons broers en susters gegee, medegelowiges, sodat ons 'n familie kan wees. Dat daar mense in ons lewe kan wees, wat nie ons bloed is nie, maar ons broers en ons susters, saam met wie ons se pad kan stap. Dit is die vaderhart van God. Die vaderhart van God is, dat hy jou lief het. Selfs toe jy nog 'n sondaar was, ons lees daarvan in Romeine 5 vers 8. Selfs toe ons sondaars was, het God ons lief gehad. Dit is die vaderhart van God. Romeine 8 vers 15 sê ons, het nie meer die gees van slawerny nie. Ons het die gees van aanneming ontvang, deur wie ons kan uitroep, Abba Vader. En vers 16 sê, die gees self getuig in ons harte, dat ons kinders van God is. Dis God se hart, dat jy sal verstaan, dat jy sy kind is. Dat jy syne is, dat jy nie 'n gees van slawerny het nie, dat jy nie 'n geestelike weeskind is, of verwerp is nie, maar dat jy deur hom aangeneem is, en sy eiendom is, halleluja. Jou naam is opgeskryf in sy boek, jou naam is gegraveer in die palm van sy hand, so lief het hy jou. Maar vir een of ander rede wil ons nie altyd hierdie liefde aanvaar nie. Dink ons is nie goed genoeg nie. As jy dink jou werke
kwalifiseer jou vir God se liefde, gaan jy nooit goed genoeg voel nie. Want ons gaan altyd meer kan doen, as wat ons doen. Ons gaan nooit goed genoeg wees in daai opsig nie. God se liefde vir my en jou is nie gekoppel aan ons werke nie. God se liefde vir my en jou is gekoppel aan wie hy is. Aan sy liefde. Kan ons iets doen dat God ons meer lief gaan hê? Kan ons iets doen dat God ons minder lief gaan hê? Ons kan die gees bedroef, ja. En ons moet nie. En ons kan dinge doen wat God ongelukkig maak. Maar niks wat ons kan doen, gaan sy liefde vir ons warmer of kouer maak nie. Ek wil vandag vir jou sê, dat wanneer ek en jy die vaderhart van God, veral die liefde van God, beter gaan verstaan, ervaar en beleef in ons lewe, dit sal help dat ons werke gaan verander. Dit gaan help dat ons gedrag verander. Nie andersom nie, want dit is juist die liefde van God wat ons vrymaak. Dit is die liefde van God wat ons gaan aanspoor. Dit is die verandering in ons gemoed wat gaan uitloop in verandering in gedrag. En dit begin by die liefde van God vir ons. Kom ons leef in dit. Kom ons wees nie soos die oudste seun, en ek sluit met dit af in vanaf vers 25. Die oudste seun was in die veld, en terwyl hy al nader na die huis kom, hoor hy musiek en beurtsange, en hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra wat dit beteken. Die sê toe vir hom, u broer het gekom en die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. En hy het kwaad geword, en wou nie binne gaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom. Maar hy antwoord en sê vir sy vader, kyk, ek dien u so baie jare, en ek het nooit u gebod oortree nie, en vir my het u nooit 'n bokkie gegee nie, sodat ek saam met my vriende vrolik kan wees nie. Maar toe hierdie seun van u kom, wat u goed met hoere deurgebring het, het u vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my, en al wat myne is joune. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood en het weer lewendig geword, en hy was verlore en is gevind. Die rede hoekom hierdie ou so gereageer het, is want hy het gedink, hy doen al die regte dinge, en nou verdien hy spesiale treatment. Dis nie hoe dit werk nie. Dis nie hoe dit werk nie. Dit gaan oor dat dit wat verlore is, gevind word. En dit wat dood is, weer lewendig gemaak word. En al wie dit kan doen, is God. En wanneer dit God dit doen in jou lewe, wees bly en vrolik daaroor. En wanneer God dit doen in iemand anders se lewe, wees bly en vrolik daaroor. Want God is die goeie Vader wat red wat verlore is. Amen. Dawid skryf, al verlaat my vader en my moeder my, die Here God sal my aanneem. Dawid beskryf God en hy sê God is die Vader van die vaderloses. Halleluja. Prys die Here daarvoor. Ek en jy moenie leef soos geestelike weeskinders nie, want ons het 'n Vader in die hemel. En laastens, regtig laastens, onthou wat Paulus geskryf het oor die liefde. Die liefde glo alles, dit hoop alles en dit bedek alles. Daar waar jy tekortkoming in jou lewe het, vertrou die Here, wandel in sy liefde, want selfs die liefde sal jou help om daai dinge te oorkom en te bedek en te kan verdra in jou lewe. God se liefde is voldoende. Die vaderhart van God, die liefde van God is voldoende vir 'n gebroke siel en kan enige gebrokenheid heel en regmaak tot sy eer. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u woord en dankie dat ons u kan ken as Vader, ons Vader. Dankie Here dat ons kan uitroep, Abba Vader, ons Here. Dankie dat u vir ons die reg gegee het, dat almal wat in u glo, u kinders genoem mag word.
En dankie Here, dat ons ook U liefde as Vader in ons lewe kan ervaar. O Here, ek bid dat U deur U Gees voortdurend in ons harte sal werk, Here, en dat U Gees ons daagliks net by daai punt in realisasie sal uitbring, dat ons deur God liefgehet is. Dat ons die liefde van God in ons lewe het, en dat ons geliefd is, dat ons U kinders is, en dat niks ons kan skei van U liefde nie. Bid dat U Gees ons ook altyd sal lei, Here, om dit waarna ons siel smag, dat U Gees ons sal lei om daardie vervulling by U, ons hemelse Vader, te kry, en nie by aardse verwoestende dinge nie. Ek eer U daarvoor, Vader, en ek bid dat U vir ons in hierdie dag verder sal seën, dat U vrede saam met ons sal wees, en U hand van beskerming ook oor ons sal wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.